Hi, hoop dit gaan goed. So kom ons aan die einde van Psalm 23 met die laaste vers wat sê: U goedheid en u liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot 'n lengte van dae. Die God se liefde sal jou nooit verlaat nie. En jy sal tuis wees in die huis van die Here. En jy kan net in iemand se huis tuis wees as jy daardie persoon ken. En dit is belangrik om God te ken en weet wie God is. En hoe ken 'n mens God? Hoe leer ken jy iemand? Deur tyd met so 'n persoon deel te neem. En so moet jy tyd met God spandeer. Gebed, Bybelstudie en ook met vriende wat God ken, met hulle te gesels oor God. Dis nie baie keer baie maklik om met vriende van jou te gesels oor die Here nie. Maar as jy eers daardie ys gebreek het, dan is dit maklik. So leer ken God. Die Bybel sê, soek allereers die koninkryk van God. Dan sal alles beter gaan. So vandag vir jou sê, ons het deur Psalm 23 gewerk. Gaan lees hom deur en maak dit jou eie. En maak seker jy weet wat God se beloftes vir jou is. En staan vas daarop. Jesus is lief vir jou en God sal jou nooit verlaat nie. Mooi dag en lekker bly, ons gesels weer. Bye bye.